Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ek staan en kyk na 'n persoon wat besig is om 'n bos sleutels te vat en te kyk of hy 'n deur kan oopkry. Nou gesels ek met hom en ek vra vir hom, "Wat maak jy?" Hy sê, "Man, ek het my sleutel verloor en ek het nou al amper al hierdie sleutels op hierdie bos probeer, seker by die 50 sleutels." Hy sê nie een van hierdie sleutels werk nie en ek kry my deur nie oop nie en ek sukkel nou al hoe lank om hierdie deur oop te kry. My liewe vriend, en toe ek nou sit en luister na hierdie goeters, toe besef ek, Jesus is die sleutel tot enige probleem, enige behoefte, enige begeertes. Jesus is die sleutel. En kyk, hy sê so mooi in die skrif, hy gee voor jou 'n geopende deur. Daai deur wat gesluit is, daai toegang wat jy nie het nie, hy maak vir jou 'n pad in die wildernis. Hy maak vir jou 'n pad waar daar nie 'n pad is nie. Hy sluit die deure vir jou oop. Jesus, die sleutel tot enige probleem, enige sukses of tekortkominge, wat ook al jou behoefte of begeertes mag wees. Jesus maak 'n verskil. Die sleutel van alle sleutels, koning van konings, my Heer Jesus. Herlewingsgroete.